to worship you. Thank you, Lord Jesus. Amen. I love you, Lord, and I lift my voice to worship you, O my soul. Rejoice, take joy. Sweet, sweet sound in your ear. I love you, Lord. I love you, Lord. And I lift my voice to foreign God, and I will serve no foreign God, nor any other treasure, for you are my heart's desire, your spirit will help me. Without measure, unto your name I will bring my sacrifice. Unto your name, unto your name I will. Sacrifice.
Vader, word vanmorgen verheerlijk in en deur ons levens. Verheerlijk vanmorgen deur die woord wat uitgaan. Heere, woord wat ons niet bring vir een mens nie, ons bring dit zodat die mens kan eer bring aan God, zodat ons kan verenig en zodat ons kan gereed wees en recht wees en lijn wees met Godse woord en Godse plan in ons levens. Sien ons vanmorgen, Vader, en word verheerlijk. Ons gee aan die al die lof, al die eer, die aanbidding. Ons eer in Jesus naam. Amen, amen. Ek kan die sitplek neem, prys sy soete naam. Amen, ek wil net, terwijl die muzikante hulle sitplekke neem, wil ek verskoning vra vir die live luisteraars of kykers, die wat die eerste diens gekyk het, ons het probeer live gaan, maar hy het gekom, en toe my vrou se getuienis het die mic uitgesny, so ons doen dit oor nou, en mag die Here dit seën ook vir elkeen opnuut, dat het iets niets in elkeen se lewe sal beteken. Is hy saam met ons dankbaar om die naam van Here groot te maak? Amen. Praise the Lord, ek is baie opgewonde. Ek het vir die ouens nou nog gesê, en ek wil het graag weer sê, ek is bederf, ek het een nieuwe speelding gekry, ons het so nieuwe toestelliekie so verskoon, as die klank nog nie perfect is nie, ons werk daaraan. Hierdie ou toestelliekie wat net aan een boksie is, as die ander een wat ons gehad het, hy lyk dieselfde, maar hy is net so bietjie anders, kos so 8,500 rand vir die ou boksiekie. So as jy al ooit gewonder het, wat maak die kerk met al die baie geld, het jy nie idee wat kos ons klank nie. En die klank is totaal al so, dat ons die woord kan uitbring vir elkeen daar buiten. Amen. Nou ons is dankbaar, Heer is goed vir ons, en daarom wil ons sy naam groot maak. Prys die Lord. Ek is opgewonde om vir jou woord te bring, een gedachte wat terwijl ek een week met iemand deel, te begin Heer met my praat, oor die thema, wie se vriend is jy? En Heer begin met my deel oor een paar verse, en ek gaan net enkele paar vir jy uithaal, en eerste een staan opgeskryf in Jakobus 4 vers 4, ek lees dan ook uit die ou vertaling, sal jy altyd merk, die ware woord van die Here. Hy sê egbrekers en egbreeksters, weet julle nie, dat die vriendskap van die wereld vijandskap teen God is nie, wie dan een vriend van die wereld wil wees, word een vijand van God. Eina, kom ons sê 1, 2, 3, dan so saam Eina, 1, 2, 3, Eina. Nou wat sê dit, ons mag nie die wereld geniet nie, hou op swem, hou op gelukkig wees en bly weg by McDonald's. Sê nie dit nie. Die lewe is ons in om te geniet. Die staproutes is ons in om te stap. Die see is ons in om te swem. God het alles vir ons gemaakt, sê amen. Ja, selfs die wat nie swem nie, kyk dan net na die see. Nou ek wil vandag vir jou sê, God het die wereld vir ons gemaakt om te geniet elke oomblik af van. Maar die wereld waarvan hier verwys word, is die sonde wat in die wereld kom om die mens af te trek en weg te vat van Godse plan af. Kom ons gaan verder. Job 22 vers 21. Hy sê, kom ons kyk net, amen, skies, hy sê ek amper verkeerde ene. Sluit toch vriendskap met hom, met die hoofletter. Dis die Here, sluit vriendskap met hom, sodat jy vrede kan hê. Daardeur sal goeie dinge oor jou kom. Is baie belangrik, sluit vriendskap met die Here, sodat jy vrede kan hê. Daardeur sal goeie dinge oor jou kom. Wie van ons wil hê goeie dinge moet oor my kom? Wie wil hê dit moet goed gaan? Amen. Nou ons allemaal wil hê dit moet goed gaan, maar nou wil ek vir jou sê, wie het al, dit het goed gegaan dalk in jou leven met jou financieel en alles, maar jy het nie vrede gehad nie. Is daar al ouens wat het saam my kan sê? Dit het al gebeur dat jy kan finansies sê, jy kan alles sê, maar jy het nie vrede nie. Nou ek wil nou vir jou sê, die belangrikste is om vrede en vreugde van die Here te hê. Amen. Ek sê ek het die voorreg om baie meer troue te hou as begrafnisse. Dankie Here. En saam met die klomp trouwens wat ons hou, is daarna klomp inseninge. Jy weet hoe werk die kringloop van die lewe, ek gaan nie nou huwelik seminar gee nie. Nou, prys die Lord, ons doen iets reg. Nou, wanneer ek nou een paarkie trou, sê ek vir hulle, daar is net een versoek wat ek het. Ons trou verskrikkelijk baie mense, maar ek het een versoek, as ek klaar is, wil ek so afkom van die kansel af, of achter die kanselkie uit, en dan wil ek die seën van die Here oor hulle afbid. En wanneer ek vir hulle bid, bid ek spesifieke woorde altyd.
Ek bid 'n unieke gebed elke keer, maar daar spesifieke woorde wat ek altyd gebruik. En dit is, Here, seën hulle met vrede en vreugde. Jy kan in 'n huwelik wees en jy het geen vrede nie. Meeste ouens, wanneer die honeymoon verby is, is die vrede daarmee in. Eina of amen. Sê waarheid, kom ons lieg nie vir mekaar, hier is woord en waarheid, hier lieg ons nie. Die vrede en die vreugde ontbreek daarna. Hulle sê mos, liefde is blind en trou is die bril. Dis nie veronderstel om so te wees nie. Maar dit gebeur so. Hoekom gebeur dit so? Want ons mis baie keer God se plan en God se doel in ons lewens. As ons by God se plan en God se doel is, dan gaan alles vir ons regskuif en in plek skuif. Kom ons gaan nog 'n vers, 1 Korinte 10 21. 1 Korinte 10 vers 21. Die woord van Heer sê, julle kan nie die beker van die Here drink en ook die beker van die duiwels nie. Julle kan nie deel hê aan die tafel van die Here en ook aan die tafel van die duiwels nie. Eina, dis tot Nuwe Testament, ons kan dit nie eers weggooi as Ou Testament skrifie nie. En weet jy wat is nog erger? Dit is tot Paulus wat dit skryf, wat vir die heidene gestuur is wat jy en ek is. Ons kan nie eers om dit ook werk nie. Ek het, kyk, alle tricks het ek ook al getraai. Ons kan nie, dis die waarheid. Nou, ons gaan nou 'n bietjie daarby stilstaan, en dit is wanneer ons die tafel dik, wanneer hy praat van julle kan nie beker drink nie, en die tafel van Here, ons hou elke einde van die maand, of die begin van die nuwe maand, hou ons wat? Nagmaal. Wat is nagmaal? Koekies eet en sappie drink? Nee. Nagmaal is wanneer ons gemeenskap het met Christus, wanneer ons sy liggaam herdenk. Amen. Nou, ons kan nie sy liggaam, wat is sy liggaam? Verlossingsbloed. Oorwinningsbloed. Vrymakingsbloed. Is dit so? Vrygekoopte bloed. Kan ons nie meng met 'n diensknegbloed nie. Dit werk nie, dit gaan nie by mekaar pas nie. Jy kan nie die twee wil meng nie. Nou kom ons kom terug na toe. Die oomblik wat jy Jesus Christus deel het van hom, dan gaan of die wêreld jou verwerp, of iets gaan gebeur. Maar die twee kan nie. Lig en duisternis kan nie meng nie. Bitter en soet kan nie saamwerk nie. Paar mense wat COVID gehad het, proe baie keer bitter as soet en soet as bitter, maar dis omdat jou smaak weg is. Ja, kom ons gaan aan. Ok, in elk geval, en dis ook nie allemaal nie, dan die volgende vers, wat Heere my gee, en dis ook woord en waarheid se vers, wat op ons embleem is, die roeping waantoe God my geroep het, is Markus 1 vers 3, hy sê, die stem van een wat roep in die woestyn, berei die weg van die Heere, maak sy paaie krom. Maak sy paaie, laat dit julle pas. Maak sy paaie, mooi, versier het, want hy het mos klaar die prys betaal. Maak sy paaie reguit. Berei die weer vir sy koms. Nou wat wil ek vanmôre met u deel? Kom ek sê vir ek het 'n baie ernstige boodskap. Ek het iets wat baie na my hart lê. En dit is 'n boodskap wat die Here my gegee het, van ons moet 'n keuse maak vandag. Wie se vriend is jy? Is jy 'n vriend van die wêreld, of jy 'n vyand van God? Die Bybel sê so, nie ek nie. Jy moet of God dien, of jy moet die wêreld dien. Maar jy kan nie al twee dien nie. Dit is so eenvoudig, soos wanneer ek nou hier twee se hande vashou, en hier kom ons op hierdie blok af. Iemand gaan links, iemand gaan rechts. Ek moet 'n keuse maak. Gaan ek saam links of saam rechts? Want ek kan nie behoor al die stoele loop nie. Nou, dit is precies wat gebeur as ek die Here dien. Ek moet besluit, as ek God dien, dien ek om. As ek die wêreld dien, dien die wêreld. Maar as jy lou is, sê die woord, spieg ek jou uit my mond uit. En dit wil ons ook nie hoor nie. As jy lou is, word jy uit God se mond uit gespieg, want dan is jy vir hom niks werd nie. Jylle moet kies, die paai is twee, een lei na die hemel, die ander een lei na die hemel twee. Dis wat die predikers verkondig. Eina, weer as baie pastoor op my blad, sorry daarvoor, as jy het verkondig, bekeer jou. Mense praat nie meer oor hel nie. Kom ek sê vir jouself toe oor COVID, praat hulle, hulle moet bietjie meer vir ouens wys, hoe lyk jy ouens wat doodgaan en besig is om te versmoor. Dan gaan baie meer ouens luister na COVID ook. Eina, ongelukkig is ons fokus tans op al die bedrog wat COVID inhou, daarom steer ons nie daar nie. Eina,
Wat doen die vijand? Hy gooi ons focus gauw op iets anders en vergeet ons waar het gaan. Oké, okay, kom ons kom terug naar toe. Ons gaan nou niks snaaks praat nie, ons praat oor die werk van die Here. Nou, as jy vriendskap met God het, dan gaan jy vriendskap met die wereld hê. Want wanneer jy God wil dien, kan die wereld jou nie aanvaar nie. Die wereld wil jou nie aanvaar nie. En jy is afstootlik en afstootlik vir die wereld. Amen. Wie van julle kan saam my getuig, die dag wat jy Jesus in jou lewe het, en voluit vir hom dien, nou wil die wereldsvriende nie meer so lekker met jou keier nie. Is het so? Al gaan op hand of twee op, die rest se mense keier lekker. Oké, kom ons probeer weer. Wie kan saam met my getuig, dat toe jy Jesus aanneem, wil die wereld jou nie meer heen nie? Almal van ons amper. So, dis nie alleen nie. Jy is ook nie een probleem nie, dis genuine so. Dion, dit wat met jou gebeur, het met hulle ook gebeur. So, jy sê weird nie, bly kalm. Die wereld wil nie jou vriend wees, as jy Godse vriend is nie. Ek praat die dag met jou, ek hoop nie, hy hoor my nou nie, want baie ons kyk live, betek hier skinner ek en hoor hulle my na die tyd, dan sê hulle, hey, jy het van my gepraat. En die man begin praat met my, maar mens, hy praat nogal, snaakse woorde. Ek ken nie eers hulle allemaal nie. Hy noem so knoop of twee of drie, dit is nou nie hemdknoope nie. En terwijl hy nou so bezig is met die taal, luister ek nou maar net so ver langs, want ek is bezig om oor iets anders met hom te deel. En hy sê, ek moet vir my WhatsApp stuur, ek stuur gauw vir my WhatsApp met my inlichting, en daarna bel het, hy sê, joh, gelukkig het ek nie te kwaai geknoop nie, ek sien nou eers wie jy. Al was genoeg. Ek het paar goed bygeleer, maar dankie Heere, ek het nie toepassie. Maar in elk geval so... Ek wil vir jou sê, wanneer jy een vriend van die Here is, skielik gaan die wereld besef, wow, ons kan nie met hierdie ou praat nie, hier is iets bietjie anders, ons hou nie van dit nie. En het is so, ek sit by die skool, het hulle braai, en ek besluit ook, ek gaan as een goeie ouer bietjie opdaag, ek daag bitter min vir die goeikies op, en nou daag ek ook daar op, en nou sit ek so, en alles gaan nog goed en wel, die kring is nogal tamelijk vol om my, en is lekker, ons sit in een kring, en toe hulle hoor ek sy pastoor, toe iemand, my groet, hallo pastoor, so skielik 5 minute daarna, hierdie een om te draai loop, en daai een, toe sit ek alleen, toe lyk ek of ek my laatst is. Niemand wil meer by my staan en gesels nie, en seker bang ek preek vir hulle. Ek het nie daai gewoonte nie. Nou, in elk geval, terwyl ek toe nou vir daar sit, besef ek, hoorie, maar ek is nou nie meer lekker nie. Nou het jy nou al gesien as jy een magneet vat en is opposite pole, of dalk dieselfde pole meer, want opposite trek mekaar aan, en jy gaan so nader en skuif alles so weg. Ek het nogal die gevoel gehad. Die naaste wat ek aan dit gevoel het, is toe ek nou COVID gehad het, so 2 maande en 'n half, 2 maande terug. Hulle sit jou daar in een kamer, hulle label ons om een red zone. Ek het gedog, die goed is net in die movies, dit is genuine so hoor. Ek leid al het ek soek een marspakkies aan as hulle aan my toe kom. Ek voel eindelijk actually op die stadium of ek iets is, want hulle moet my baie gentle hanteer. Gevoel ek is in die kerk, gewoonlik moet ek die kerksmense so petit hanteer, nou hanteer hulle my so. Kom hulle aan met hulle maskers, die tape is geplak en plastic hang, ek weet nie wie was al hier in baby in die hospitaal nie. Mense, dit is nie lekker, vooral in COVID kamer. Jy lyk rarig of jy hier nog wel siekte het, naar aan, dan denk jy, is ek veel... En jy reik, jy soek alles wat fout, want die ouwens bly ver weg, en hulle het dikmaskers aan. Maar in elk geval, dit is hoe dit gaan in die wereld, wanneer jy God dien. Wanneer jy God dien, wil die wereld nie jou vriend wees nie. Hy wil nie meer jou maaikie wees nie. Want jy is die ouwe die lekkerste gelag het vir my veel grap, nou lag jy nie meer aan voor nie. Kom ek sê vir jou in elk geval, meeste ouwens in die wereld, kom ek sê vir al jylle grapmakers, van een grapmaker na een grapmakers toe. Pas op dat mense nie vir jou lach in plaas van saam jou lach hee. So paar wat nou gaan snap. Meeste clowns in die sekulêre wêreld, wat die clown is by die werk, mense lach vir jou, hulle lach nie, saam jou nie. So saam jou lach was jy snaaks, omdat hy vir jou lach, dink hulle jy stupid. Eina, is dit die waarheid? Is wat gebeur? Vriendskap van die wêreld is vriendskap teen God. En die dag as jy jou leven omdraai, wie sê ons wat jou eerste judge? Nou moet jy jou nie heilig hou met Bybel onder die arm nie. Vandag sê daar is die cellfoon in die sak, daar is nie meer Bybel nie. Skies, ok, dit mag jylle doen. In elk geval, nou, kom jy by hierdie geval en dan vraag jy jouself gauw een paar goed.
Die gezegde sê dat een mens wordt gekend aan zijn familie. Vrienden, wanneer een jong man die pad buister raak en hy maak droog, dan sê hy het verkeerde invloed in sy leven. Waardoor kom dit? Vrienden, vrienden kan jou bou, vrienden kan jou breek, vrienden kan jou deerdra, vrienden kan jou val beteken. Vrienden kan jou beste oomblik in jou leven vir jou bewerkstellig, maar vrienden kan jou smartelijkste oomblik in jou leven bewerkstellig. Jy moet kies wat sy vriend soek jy. What a friend we have in Jesus. Wat een vriend het ons in Jesus. Hy wat in my plek kom staan. Hy wat geweet het, Jacques gaan dit nie maak as ek nie vir hom gaan sterf aan die kruis nie. Ek wil vir jou sê, dis die vriend wat ek wil hê. Dis die vriend wat ek wil hê. Ek soek Jesus Christus, die Seun van God soek ek as my vriend, want hy het sê die woord het vir my voorspraak by die Vader. Hy tree vir my in wanneer ek swak is. Hy dra my wanneer ek nie kan loop nie. Wow, is dit nie een vriend om te hê nie? Ek dank die Here, ek het een vriend of twee in my lewe al gehad, en ek het nog steeds, wat ek weet, kan ek in die middel van die nacht bel, en hulle is nou by my om my by te staan. Dis ware vriende. Maar ek wil nou vir jou sê, dis een of twee, maar ek wil vir jou sê, ek het so 100 of 200, wat saam met my kom as ek geld gaan uitdeel. Eina, daar is so paar wat oor. Jy het baie vriende wanneer jy gee. Jy het min vriende wanneer jy wil ontvang. Eina, hulle praat van mooi weersvriende. Ek wil nou vir jou sê, as jy my ware vriend is, dan kan ek myself by jou wees. As jy my ware vriend is, dan kan ek ook maar een foutjie maak, en jy gaan my bystaan, jy gaan my help. Maar kom ek vraag jou iets, pastoor bring by geleentheid hierdie boodskap het het in sy leven gebeur, en ek wil graag met u praat daar oor so vinnig. Hy sê, hy het een vriend gehad, het saam met hom gewerk het, en die vriend het, hy het saam aangekom, hy het gesien, die ou maak bykie droog, hy steek so bykie lei weg op verkeerde plekke, seker goed doen hy net nie recht nie, hy sê, net tyd het gekom, hy het begin by firma, en hy krijg bevordering, en vriend bly net, hy word toen nadat een supervisor of iets, of een voorman, later krijg hy bestuurspos, en hierdie vriend bly daar, en later is hy nog op, en hy sien nie, die ou maak fout, maar is my vriend, ek gaan nie vir hom iets sê nie, nou maak ek hom seer, en hy los hom, en so gaan die tyd aan, 30 jaar later, toe sit die man op supervisors posisie, die een, hy het daarom al bykie geklim, een pos, toe is hierdie ou boe van die bestuur van die kamp nie, en hulle loop mekaar raak in die gange, want natuurlijk met die werk wat begin verander het, en die poste, het hulle mekaar bykie misgeloop, en hy kom by hom, hy sê vir hom, hoor man, ek wil by jou hoor, ek verstaan nie, ek en jy 30 jaar terug by hierdie kamp nie begin werk, en jy is vandag een van die hoofbase, ek sit hier onder, wat is die verskil, hoe het dit gebeur, ons is toch goeie vriende en alles, wat het gebeur, hy sê vir hom, omdat ek jou vriend is, ek het gesien jy maak fout, maar ek het eerder stil geblei, want ek is bang, ek verloor jou vriendskap, ek wil nou vir jou sê, is dit een ware vriend, ek wil nou vir jou sê, jy wip jou vir een vriend wat jou dalk terecht help, wat jou terecht wees, maar dis een ware vriend. Een vriend is nie een vriend wat sy mond hou en sien hoe bly jy onder terwijl hy klim in die leven nie. Een vriend is die een wat vir jou sê, hoorie boeta, kom na my toe, kom ek help jou. Jy wen een vriend, dan wen jy siel. As ek jou vertrouwe wen, kan ek enig iets vir jou sê en jy gaan luister aan. Maar as ek nie jou vertrouwe het nie, gaan ek niks vir jou kan sê nie, is dit so? By geleentheid het een van my muziekleiers, dan hoor ek sê iets, en raak hy self te kwijt. Die oomlik as hy het sê, dan is hy so stilte in die gemeente, dan sien ek die duivel is nou los, as die ou mense so sê. Hy sê, maar ek sê net wat pastoor sê, ek sê, jy verstaan nie, ek het die anderste verhouding met mense as jy. Jy moet nie sê wat ek sê nie, jy moet maak soos ek sê. Amen. Is soos in my huwelik, my vrou het 2 sê's, is môre sê en nacht sê, maar sy moet sag sê. Ek terg is erg so, nie is eindelijk my, ek belei eindelijk vanmorgen hoe ek my hart voel, ek kan dit mee hou nie. Maar in elk geval, wat ek vir julle wil sê is, wanneer jy een ware vriend het, is dit die man, dit is die vrou wat vir jou sê, hoor jy maak een fout, kom ek help jou om te verbeter. Is nie iemand wat jou gaan slecht maak by ander mense, en vir hulle vertel hoe jy moet verbeter nie. Eina,
Dis iemand wat vir jou gaan sê, kom ons verbeter. Een ware vriend, en ek sê vir jou, ek het 'n paar van hulle. En ek wil vir jou sê, en ek het met alle vrymoogheid sê, my bestuursraad, glo ek elkeen van hulle. Jy gaan nie my beskinder by een van my bestuursraad nie. Try dit. Gaan try my sleg maak by die mense wat om my is. Want weet jy wat, hulle weet, ons het vriende in mekaar. Ons het mekaar se rug. En dit sê nie, ek het nie fout nie. Ek het fout, maar hulle maak die fout toe. Nou ek wil vir jou sê, daar is 'n vriend, en sy naam is Jesus, en hy maak jou foute toe, as God na jou kyk, halleluja, so hy kom, en hy sien jou tekortkominge, en hy sê, ek cover jou met my bloed, my genade is vir jou genoeg, amen. Dis die vriend wat ek in my leven wil hê. Ek soek die vriend wat my lief gehad het, toe ek 'n sondaar was, vuil, ek het gestink na die wêreld, toe kom hy en hy sê, ek het jou lief, dis my vriend wat ek wil hê. Amen. Ek vraag vanmorgen vir die volk van die Here. Wil jy een vriend met die wêreld wees wat jou vriend is wanneer het goed gaan? Maar daarna sy rug op jou draai. Die wêreld vat mense. En hy suig hulle uit, hy eet hulle op. Soos hy limoen, jy trek al die sap uit, en gooi die droë stuk daar. Dis wat die wêreld met jou doen. Die wêreld vat wat hy kan kry, en as hy nie meer is om te vat nie, dan gooi jy weg. Waar is die verlore seun se vriende gewees, toe hy moes in die varkhok opeindig? Waar is sy vriende gewees, hy het niks gehad om mee te gee nie, vriende is weg. Maar vanmorgen sê God, toe jy op die plek is, wat jy in die varkhok sit, en jy begeer om van die pele te eet, sê die Here, kom na my toe, ek sal jou vriend wees. I want to be your friend. Kom, ek wil saam met jou wees, ek wil saam met jou pad stap. Vanmorgen volk van die Here, as jy God wil dien, dan moet jy klaarkry met die wêreld, jy moet God dien. Jy kan nie die wêreld se hand wil vashou, en denk jy gaan hemel maak nie. Ek sê nou vir jou, die twee werk nie saam nie, dit sal nie so wees nie. Maar as jy God vanmôre dien, en 'n vriend in Jesus het, wil ek vir jou sê, my lewe is 'n lied, man. Ek geniet die lewe voluit. Ek ry 4x4, en ek vang so bykie vis, ek mors meer my tyd daar, maar ek probeer bykie vis vang, en ek doen iets van alles, en ek hou vakansies, en ek eet lekker, en ek het 'n lekker lewe, en alles in Christus. Wow! Gister was ek by 'n Christelike 4x4 dag, wat die kerk gereël het, ons het hulle gaan ondersteun. Die fantastiesste dag wat ek in lank in my lewe beleef het. Want die atmosfeer was reg, want ons praat dieselfde taal. Niemand het gekom en hulle plat gesuip vir die dag nie. Niemand het gekom en mekaar gevloek en daar was hy kompetisie ding van ek is groter as jy of my jeep is vinniger nie. Daar was nou nie kompetisie vir my nie, maar ook okay, nog steeds, het was lekker. Ek terg. Dit was so lekker gewees. Want die mense wat daar is, jy het gemeenskap met hulle. Daar is een gemeenskaplike doel, en dis om God te dien. Amen. Jo, dis lekker. Ek wil vir jou vraag, is dit vir jou lekker om die Here te dien? Vir wie is dit lekker om die Here te dien? Ek weet, daar is een paar wat sê, oeh, dis swaar. Ek het my kruis opgeneem. Jy drink een paar kalmeer pille, en kom by God uit. As dit nie vir jou lekker is om Here te dien, het jy een geweldige groot probleem, dan het jy nog nie by my Here uitgekom nie. Ek het ook ongelukkig groot geword in die kerk, as jy smaal, moet jy belei, jy is ligsinnig. En na, wie kom my ou kerk uit? Is ander saak gewees, mense, jy moet nie te breed smaal nie, hulle bestraf jou sommer op pad. Oef, jy het nie gebid nie. Jy is omdat ek gebid het, it's a joy unspeakable. Halleluja, ek wil vir jou sê, ek wil nie by wêreld inpas nie, ek wil by God inpas, ek wil hom groot maak. Halleluja, die wêreld sal my nie hou nie, hulle kan my nie in toom hou nie. Ek soos hy resies perd, ek kan nie wacht vir die deur om op te maak nie, hoe iets vir die Here doen. Vriendskap met die wêreld lei na teleurstelling. Vriendskap met die wêreld vat jou vrymoedigheid weg, het vat jou menswees weg. Dit vat alles van jou al weg. Want die vriendskap met die wêreld gaan oor die belang van die wêreld. Vriendskap met God gaan sodat God my kan red. Ek is die een wat baat vind met 'n vriendskap met God. Ek wil dit graag vir u sê, en dit is vir my baie belangrik. God is nie afhanklik van jou vriendskap nie. Jy is afhanklik van sy vriendskap. En weet jy wat maak dit mooi?
Hij vermaak mij niet, maar ik vermaak hom ook glad niet. Weet u hoeveel mensen het ek in kerk gezien waar die Heere wil vermaak? Hoe? Ek sal dan net nie weer kerk te kom nie. Wat sê, Kent Owen sê by geleentheid, ons is so bang om mense reg te help, want toe is jy bang, jaag jy om hel nummer 2 toe. Kyk, daar is so paar wat hoor. In elk geval, wat ek vir julle wil sê vandag, daar is baie mense wat baie slim is hier om ons, en die wereld bied jou baie dinge aan, maar net so lang as wat hy kan vat by jou. God wil vir jou gee, wat jy nie hoef van jou kant af te gee nie. God wil jou tekortkoming te hulp kom. God wil jou help met sy liefde en sy genade. Wil jy nie vandag seker maak, jy is 'n vriend van God nie? My vroukie gaan vir julle getuienis bring, iets wat in haar lewe met haar gebeur het, ons het vanmôre op gebid, en ons praat so oor die boodskap, en ek deel met haar, en ek sê vir haar die liedjie wat sê, what a friend we have in Jesus, en ek sien sy raak so stil, sy raak bietjie bevoe, sy sê dit het vir haar ander betekenis, en sy deel dit met my, en dit was so kostbaar, en ek vraag vir haar toe, sal jy asseblief dit met die volk van die Here ook deel? Deel dit, dat mense kan hoor, bietjie uit 'n gewone mens, sy oogpunt uit, dat hulle kan hoor, want weet jy hoeveel van julle gaan deur dieselfde, en jy het ook net nodig om die woorde te hoor, my liefie kom staan hier so, prys die Lord, toe aan net bevestig net of die klank reg is hierdie keer vir ons, amen. Amen, jy kan maar begin praat. Môre julle, dis 'n voorreg om vanoggend hier voor julle te kan staan, ek is nou nie my man, wat ek het nie sy gevleelde woorde nie, so ek gaan maar net sê wat op my hart is. Ek het groot geword, ek het die Here geken van kleins af. Ek moes maar altyd alleen pad met hom stap, my familie, my gesin, het niks van, wou niks van die Here weet nie. So ek het 'n baie spesiale band met die Here gehad, en ek het so groot geword, en toe ek ouer raak, ons nou getroud, en ons het saam met die Here gedien, maar so met die lewe wat gebeur, het ons maar ook verkeerde besluite geneem, en vriende gekry, en alles, en die Here, die woord van die Here sê, hy moet ons eerste liefde wees, maar ons het ons 'n bietjie verruil, vir iets anders, en vir ander mense, en ander dinge in ons lewe, en so het ons verkoud, ek het verkoud, my man was nog altyd baie naby die Here, en ek het opgehou kerk toe gaan, ek het net nie meer lus gehad nie, want as mens nou eers begin met dinge wat nie reg is nie, dan bring het 'n skeidsmuur, en dis ook, dan partykeer voel het vir jou, dis boring, om nou net kerk toe en werk toe, en kerk toe en werk toe, dis hoe jy in jou kop dink, as jy besig is met ander dinge, en op 'n stadium, vind ek my omring met mense en vriende, wat vir my wil raad gee my huwelik, en ek sien nie meer kans om aan te gaan, en hulle stem saam, en ons probeer toe weer, en toe word daar vir my besluit, ek is nie emotioneel kapabel om my eie besluite te neem, en ek word half vriendelik verplig deur vriende en familie om eerder my huwelik prys te gee. En terwyl ek weg van my man af is, gaan ek in 'n baie diep gat in, want dieselfde mense en die vriende en almal sien toe nie meer kans vir my nie, want nou is ek half hulle verantwoordelikheid, en hulle het nou nie gemeen, hulle moet, weet, ek moet nou net oor het kom, en ek moet praat, dis maar 2 weke of so iets gewees, toe wil hierdie mense net voel, jene, maar jy moet nou oor het kom, en ons kan jy nie nog help nie, en ek word alleen gelos in die donker tyd in my lewe. En op daai spesifieke dag het ek deur die huis gegaan, en ek het deur die kaste gegraai, want ek het na pille gesoek, want ek kon dit nie meer alleen aangaan, en soos ek sê, die mense wat my daartoe gebring het op daai punt van my lewe, het net, hulle het net gevoel, ek moet nou oor het kom, en ek mag nie depressed wees nie, en ek mag nie emosioneel wees nie, ek moet nou net aangaan, en ek kon nie, en ek het nie die Here gehad nie, so het ek gedink. Daar is geen pil nie, nie eers 'n vitamine pil in daai huis te vind nie. Dit was my baie verbasend, want ek weet, daar is altyd ietsie, 'n pynpilletjie of 'n kopseerpilletjie of 'n ding, en ek gedink, as ek nou net van dit sommer genoeg in die hande kry, dan
sal dit dalk die ding doen. Want ek wou einde maak in alles en ek kry niks nie en daar's ook nou niemand by die huis nie en ek loop buitekant toe. Alles voel vir my of alles net te klein raak. Ek het daar's nie my plek nie. Ek wil net uitkom, maar ek wil wegkom van myself af. Want ek walg myself. En ek kom so voor 'n gebreekte venster, het so cool ronde gat ingebreek. En ek dit kom net by my as ek my polse so gaan sny en die bloed loop, gaan die pyn ook saam met dit weggaan. En ek smag so na daai vrede wat ek dink dit vir my gaan bring. Ek het nie die vrymoedigheid gehad om te bid nie, so ek dink nie eers om dit te probeer nie, want ek ken myself, ek weet wie ek is, en waardeur ek gaan, en wat ek aanvang, so ek sien nie eers kans vir myself nie. En terwyl ek so staan en ek vir my polse sny oor daai gat van die venster, en hoor ek iemand roep my, en ek kyk om en ek skrik, en ek dink, ek nie besef die oukie is hier nie, want het, daar bly iemand aan die buitenkamer, en ek kyk om, en ek sien toe niks, en ek dink, o nee, dis nou my verbeelding, is omdat ek nou besig is nou, in hierdie toestand van myself, ek hoor dinge, en ek wil so nader weer gaan aan die venster, en ek hoor weer my naam, Elsabie. En op daai oomblik besef ek, dis die stem wat ek geleer ken het, ook baie klein was. Die stem wat ek verruil het vir ander stemme en ander invloede, wat my net al gelos het in hy donker gat. En hy was nog die hele tyd daar, hy is nie skielik daar nie. Hy was nog die hele tyd daar, hy het nie skielik teruggedraai na my toe nie, hy was nog die hele tyd daar, dis ek wat met my rug na hom toe gestaan het. En op daai oomblik te besef ek, what a friend we have in Jesus. En as ek dink aan hierdie liedjie wat ons net gesing het, van I will serve no foreign God, nor any other treasure. En ek voel ons moet hom dalk net nou net weer sing, besef ek net, ek sal nooit weer iets of enige iemand anders voor die Here sit nie. Hy bly my eerste liefde en hy bly my beste vriend, want net 'n ware vriend. So op daai oomblik in die vuilste, donkerste deel van my lewe was hy daar tot vandag toe en ek maak dit sy naam groot daarvoor. Amen. Amen. Sit ons net so 'n bietjie sagter. Amen. Verskoon mense. Amen. Is dit nie presies waaroor dit gaan nie? Is presies waaroor dit gaan. Almal het baie raad. En almal het baie wysheid. Tot jy in die moeilikheid beland, dan onttrek almal. Gaan vra jong manne wat in die tronk 'n draai moes gaan maak. Die vriende was almal daar. Wurgom Pietie, wurgom. Ons is allemaal saam en trek allemaal weg en hy staan alleen. Hy is die ou wat die straf uitdien. Ek wil vandag vir jou sê, jy kom op 'n plek en 'n tyd in jou lewe wat jy voel, Here, waar is jy? Ek kan nie meer nie. Ek wil vir jou sê, dalk het jy net jou vriendskap met hom bietjie agterweeg gelaat. Dalk het jy jou vriendskap met die Here verruil vir vriendskap met die wêreld. Mense voel, Here, jy antwoord nie my gebed nie, Here, jy help my nie, waar is jy in my verhouding, maar hy was nie deel van jou verhouding nie. Die wêreld was jou vriend, maar jy wil vir God tot verantwoording roep. Vergeet daarvan, is vinniger. As God vir jou 'n spaarwiel is, kan jy hom nie rekenskap laat gee oor wat die stuurwiel aanvang nie. As God nie alles in jou lewe is nie, God is God of all or not God at all. Eina, God is God van alles of hy is God van niks in jou lewe nie. Want as hy nie alles in jou lewe is nie, dan beteken dit jy het 'n hand nog met die wêreld. En as jy hand met die wêreld het, sê die woord, is jy 'n vyand van God. As baie mense wat praat en sê, pas op vir hierdie ou, pas op vir hierdie ou, hier is gevaarlike manne. Ek bang geen mens nie. Ek bang geen organisasie en geen niks nie. Maar ek het geweldige respek vir God. En ek sê dit spesifiek
ek bang nie God nie, want die volmaakte liefde dryf vrees na buite. Ek het respect vir God. Ek het respect vir hom, want ek weet, hy het my lief en ek het hom lief. En ek weet, toe ek ook op 'n punt was, wat ek nie meer wou lewe nie, toe is hy die enigste vriend, wat nog altyd daar was vir my. En ek wil vandag vir jouself, as jy op 'n laagte punt van jou lewe, Jesus is daar. Hy wil jou vriend wees. Hy wil jou vriend wees. Om jou vriend te wees vanmôre, van my kant af om julle vriend te wees, moet ek vir jou sê, jy moet 'n keuse maak, wil jy God dien of wil jy die wêreld dien? Jy kan nie albei dien nie. Ons loop ongelukkig vandag in 'n tyd wat mense hand vashou met die wêreld, hand met God en hulle dink dit hoort so. Naweek vat ek bietjie God se hand styf en die week vat ek die wêreld se hand. Ek wil vandag vir jou sê, dien die Here of los dit. Sarde woord, nê. Nee. Hoe kan 'n preker dit sê? Sy kerk gaan leeg wees. Dis hoekom my kerk vol is en dis hoekom die Here ons seën. Mense is moeg vir vervalste melk. Mense is moeg vir made in China's. Die duivel se tweede naam is mos China. Hy maak alles na. Ek wil vandag vir jou sê, God wil vanmôre vir jou iets nuuts doen, maar jy moet 'n keuse maak. Hy's 'n gentleman. Vriendskap kan jy nie afforceer nie, hoor. Jy kan traai soos wat jy wil. Ek kan jou nie verplig om my vriend te wees en jy mis uit as jy nie is nie. Maar ek kan jou nie verplig nie. Vriendskap kom spontaan. Hulle sê mos, vriende kan jy kies, maar familie nie. Nou ek sit ook met 'n paar van hulle. Ja, praise the Lord. Ek is baie lief vir my familie, gelukkig deur die Here se genade. Van hulle minder, maar van hulle meer, maar ek's lief vir hulle. Amen. Maar jou vriende kan jy kies. Ek wil vanmôre vir jou vra, wil jy nie regte keuse maak nie? Ek gaan 'n gebed doen en ek gaan sluit hiermee. En terwyl ek gaan bid, wil ek vra as jy vanmôre is en jy voel, Here, my vriendskap het met u begin vervreemd. Ek is besig om die pad byster te raak. Ek wil weer op die regheid pad kom. Markus 1 vers 3, ek wil my pad regkry met God. Ek wil hom regloop. Wil ek jy vra as terwyl ek bid, steek dalk net jou hand bietjie in die lig en ek gaan vir jou gebed doen. Ons gaan nie vir mekaar rondkyk nie. Jy kan die hoof te buig, steek net jou hand op. Ek kyk so oor die gehoor en ek gaan vir jy bid. Jy wat vanmôre live vir jy kyk waar jy sit. Ek sê vanmôre vir jou in die naam van Jesus Christus. Jy het 'n keuse wat jy moet maak. Wil jy God dien of wil jy nie? Ek weet is nie maklik nie. Ek weet is nie altyd lekker nie. Want jy is bang jy verloor jou wêreldvriende. Maar ek wil vir jou sê, dis 'n klein prys om te betaal vir dit wat jy win. Hulle wat elk geval nie God saam mee wil dien, soek my ondergang. Dis ouens in die wêreld wat maak of hy jou vriend wil wees, wat jou vrou dop agter jou rug. Is jy ou wat jou besigheid soek, is jy ou wat jou kar begeer, maar vanmôre sit ek met 'n vriend en sy naam is Jesus. Hy soek die beste vir my. Hy sê ek weet wat sy gedagtes, ek kan gaan die hele koester, is gedagtes van seën en voorspoed om vir julle hoopvolle toekoms te gee. What a friend we have in Jesus. Ek is vanmôre bewus van daardie vriend wat hy is in hierdie plek. Ek is vanmôre bewus van die heerlikheid van die Here wat hierdie plek kom vul. Sy soem vul die tempel. Seraas roep heilig, heilig is die Here, God almagtig. O, glory to God. Vader, ek bid vanmôre vir elkeen wat hierdie gebed hoor, elkeen wat sy hand nou op die lig in die lig gesteek word wat sê Here, my vriendskap het begin skibreek lei. Here, my vriendskap het begin skibreek, ek wil vanmôre opnuut seker maak, friendship with Jesus, fellowship divine, karabasita rabayendai, vanmôre wil mense opnuut hulle vriendskap met u verenig, ek bid vanmôre, seën vanmôre, elkeen wat u besluit neem, elkeen wat vanmôre sê, Here, ek wil die Here dien, en ek wil nie hierdie wêreld meer langer aanhou nie, this old world can never hold me any moment, I'll be gone, wat sal die wêreld vir my bied, sy valsheid, sy plastiekheid, en is toch maar kort dampie, dan is het verby. Here, dankie dat u vanmôre ons vriend wil wees. Dankie dat ek weet, u gaan kyk nie eers wat is my geleerdheid, wat se grade en wat se universiteit het ek gaan swat nie. Dankie dat u nie vanmôre bekommerd is en gaan kyk wat is my bankbalans, wat kan ek u bied nie. Dankie dat u vanmôre nie kom en kyk en sê hoe skoon is jou lewe, dan word jy aanvaar by die Holy Few nie. Dankie dat u na ons kyk, Vader, deur die Seun Jesus Christus se bloed, en dat u sê, vir jou is daar vanmôre genade, vir jou is daar kans, vir jou is daar guns, en op hierdie oomblik vir elkeen wat u woord hoor, is daar vanmôre genade en guns.
jy wat die boodskap nou kyk, waar ook al jy jouself bevind, in die naam van Jesus Christus is daar nou vir jou genade. Heer, ons aanvaar vanmôre hierdie vriendskap met u, en ons vra help ons Heer om nooit ons vriendskap met u te breek nie, want u sal het nooit van die kant af breek nie. Seën vanmôre die volk, seën elkeen wat vanmôre is, en ontmoet ons, versterk ons en dra ons. Heer, ons is opgewonde, want ons weet, Heer, as u vir my is, wie kan teen my wees? As God seën, wie kan vloek? Heer, ek voel baie keer as ek daai vriend in my lewe het, dan besef ek, Heer, ek het iemand wat by my staan. Heer, ek het nie weer mag daai vriend gehad vir wie ek so lief was. Ons was soos broers van die mense wat sy kop en nou maar nie lekker is, net al selfs snaaks gedink. My Heere, maar dis omdat ons lief was vir mekaar, opreg, sonder nonsens. Heere, as iets gebeur en iemand wil my aanval of as 'n bekleierry, ek is nog besig om vorentoe te stap, en staan hy al voor my, dan sy feisie is al gemaak. Mense dink hulle wil my aanval en staan hy voor my en gee al vir hulle 'n storiekie. Heere, terwyl ek baie swak gedink het van myself, het hy my opgetel en gesê, hey, staan op, kom ek is saam met jou. Hoeveel te meer as Jesus my vriend is vanmôre, hoeveel te meer as ek kan weet dat Jesus Christus het deur sy genade my vrygekoop, hy het net sy bloed vir my betaal en hy tree vir my in by Vader, hy staan voor, hy sê, tree terug, Jaap, dat ek vir jou kan intree, gee my 'n kans met jou finansies, gee my 'n kans met jou huwelik, gee my 'n kans met jou gesondheid, gee my 'n kans met jou werk, gee my 'n kans met jou kinders, ek sal vir jou wys, hoe tree ek vir jou in. As God vir ons is, wie kan teen ons wees? Die woord sê, waar een profeet in een saak intree, van ander die saak, hoeveel te meer is Jesus intree? Baie dankie daarvoor vanmôre. Seën ons Vader, seën elkeen wat u woord hoor en help ons om te werk aan ons vriendskap met u en te besef, Here, hoe nader ons aan u kom, hoe minder wil ons hierdie wêreld hê. Hoe nader ons aan u kom, hoe minder wil ons van die wêreld in ons huis hê, in ons kinders hê, in ons lewens hê, in ons huwelik hê. Ons soek Jesus. Give me Jesus, you might have the whole wide world. I'll take Jesus for mine. Ons eer daarvoor. Word verheerlik vir ons eer in Jesus naam. Volk van die Here, kom ons God eer. Halleluja.